Goeiemôre gemeente. Ek hoop julle het baie gemis, soos ek julle gemis het laas Sondag. Dit was 'n lang synode. So kom ek sê het ons het in die week Vrystaat synode gehad, so dis 'n lang synode, baie lank sit. En ek spot altyd met mense, as ek so na die harde kerkbanke kyk, dan sê ek preek eerder as ek so lank in die banke sit. So, ja, is lekker om terug te wees. George is vanoggend, George en Teresa is by 'n doop, maar hy verjaar ook vandag. So nou weet ek nie, is dit 'n slim plan om nie vir homself 'n geskenkie te gee nie, maar as jy dan kan WhatsApp of sien, kan jy vir ons geluk sê. So dit is vandag sy verjaarsdag. Ek wil nou geleentheid gee dat ons die geskenkies uitdeel. As ek reg onthou, Frans, jy kan ons daarmee help. Waar is Frans? Ja. Nee. Jy gaan dankie, Gideon gaan help daarmee. So, ons kan met Gideon, jy kan maar kom, as ons by die blok begin, as jy die week wat, vandag en die week wat kom verjaar, en jy jou hand opsteek, of as jy kuier en gas is, dalk vir die lang naweek hier, is jy ook welkom, as ons graag vir jou geskenkie gee. Goed, middelste blok, daar agter ook op die stoele, enig iemand, hier voor, daar is iemand, daar, teen die kant, stik het gebeur, dankie. Goed, en dan hierdie blok hierso, en dan op die galery, enig iemand, goed, lyk my nie so, dankie. Ons gaan ook nou geleentheid gee vir die dankoffers om opgeneem te word. Maar voordat ons, terwyl ons gereed maak om dit te doen, net 'n paar belangrike afkondigings. So julle, dis nou hartseer om te sê, maar Hendrik, wat is julle van naam? Laurens, Hendrik Laurens, ekskuus, ek het nou vroeër ook vergeet. Julle, Hendrik het in die week, het hy houtwerk gedoen hierna, die vleiswerk, en hy het sy hand raak gesny. So ons nou hier praat, is hy in die hospitaal, dit lyk of hy 'n deel van sy pinkie gaan afsit, of dalk 'n groot deel daarvan. En stukke van dele van sy ander vingers het ook baie seer gekry, so ons dink aan julle, en julle weet, Hendrik is elke Sondag hier, so betrokke, kom ons dink aan hom en bid op vir hom. Oom Janie Schwartz, julle sal nou te rukkie vir hom gebid, hy moes vir amputasie gaan, en sy tone afgesit, maar uiteindelik nou besef hulle moet hoor opgaan en afsit. Oom Janie kruip oomlik bietjie swaar, dit lyk of hy tot die klein beroertes in die hospitaal gehad het, hulle kan ook nie opereer voordat hy beter is nie. So ons kan regtig vir hom dan die Hester bid in die familie in die tyd, hy is nog in die hospitaal en hy word nog behandel. Dan wil ek net doen, my ou gemeente Rooikerk het my gevra om vandag by Striata die aftree oor te preek. So hulle erediens is so 10 uur, het gesê kan bietjie laat kom. So as julle sien na die erediens, ek glip weg, verskoon maar, hulle sukkel bietjie om iemand te kry en toe uiteindelik vir my gevra het, sal vir my ook goed wees om weer net bietjie draai te maak. Dan sê ek gesukkel om te sien wat ek skryf. Julle sal sien daar by die deure sulke sakkies. So ons het met ons bazaar hierdie jaar so 'n bietjie anders gedink. Ons weet dis rowwe tye, diesel, petrolpryse styg en ons almal moet maar knyp wat ons kan. So ons het besluit om hierdie jaar te vra met die bazaar dat elkeen in die gemeente ten minste 1 sakkie vat. Dis 'n plastiek sakkie en dan vasgestapel is 'n kaartjie. Hierdie een sê 2,5 kg koekmeel, 2,5 kg suiker en 1 kaneel. So dis relatief min goed. En die gedagte is, as jy iewers nou by Kapai of Checkers of waar ook al gaan, dat jy net 'n sakkie saamvat, en as jy jou inkopies koop net vir ons help om bestanddele vir die bazaar te kry. As jy dit kan bekostig, of as jy sien, hierdie is nie vreeslike duur goed nie, en jy kan 2 sakkies vat, asseblief help ons waar jy kan. Maar ek wil julle uitdaag as gemeente, om elkeen ten minste 1 sakkie te vat. Hierdie maand ons te help om ons bazaar bietjie reg te kry wat later in die jaar is. Nou wil ek ook net sê, ons het so 2 weke terug toe ek was, het ons
gesê ons gaan vir julle 'n boodskap stuur oor waar jy betrokke kan raak in die gemeente. Ek en Lenet is so 'n bietjie 'n proses om dit net lekker te verfyn. En die rede daarvoor vir al die jonger mense, nou bedoel ek myself, ek is ook nie meer jong nie, maar mense met kinders veral, ons moet presies weet, as ek sê ek gaan bazaar help, pannekoek bak, hoeveel ure, wat se tye, wat se dae. So ons wil dit graag so doen, dat as jy sê, ek wil hier betrokke wees, dat jy presies weet wat dit beteken. Want ek dink met die tye wat ons leef, wil mens nie jou verbind aan iets, as jy nie weet wat dit behels nie. So dit is in die pipeline, kyk uit daarvoor. Ons wil ook kyk, wat se dinge is daar wat nog nie gebeur nie, wat ons dalk kan vra, is hier iemand wat hiermee kan help? So ons is daarmee besig. En dan, Karen, hoe gaan dit met jou waaksie? Sit ek was nou weg die week. Sy kan nie steek, ja, ek gaan maar bietjie moe. Dankie. Julle het aan die Sheila as die oudste lidmaat in ons gemeente, en sy het dit nie heeltemal 'n heup vervang nie, sy het 'n heupversterking gekry, Esther in die heup, en ek is bly sy is in step down, en ons kan vir Karen hulle ook bid in die familie, en vir die Sheila, wat aansterk. Goed, kom ons gee geleentheid vir die dankoffers. Gemeente, soos ek nou vroeër gesê het ons vroeër die week het ons 'n synode sitting gehad, 'n Vrystaat synode sitting. Net in kort, in 'n gemeente, in die NG Kerk in Bloemfontein het ons dinge. Dis 'n kleiner groepie van gewoonlik so 6 of 7 gemeentes wat geografies naby mekaar geleë is, wat een keer 'n jaar vergader en 'n klompie goed saam doen. En wat saamwerk. Praktiese voorbeeld hier in ons eie omgewing, ons is in Suidoos Bloemfontein ring. Een keer 'n jaar ons 'n ringsitting waar ons sê hoe gaan dit in die gemeentes, hoe gaan dit in ons gemeenskap, en ons het 'n suidelike bazaar wat ons gemeentes in die suide hier by mekaar doen om mekaar te ondersteun en te help. Naas 'n ring kry ons 'n streeksynode. Dit beteken daardie provinsie, want by ons is dit meestal provinsies opgedeel. Die provinsie soos die Vrystaat is daar 'n streeksynode wat elke 4 jaar al die NG Kerke in die Vrystaat bymekaar kom. Een dominee uit 'n gemeente, een kerkraadslid. En wanneer 'n gemeente meer as een leraar het, kan hulle nog 'n leraar en 'n kerkraadslid ook afvaardig. En dan het ons die algemene synode wat ook elke 4 jaar is, waar al die NG Kerke in die Vrystaat
en voorheen Namibië ook, maar Namibië is nie meer deel van die sinode nie, het dan by mekaar kom en 1 keer of 4 jaar vergader en saam praat. En een van die goed wat die Vrystaat sinode doen, is om 'n bietjie 'n breër prentjie te kry van die Vrystaat, met kundige mense soos professor Kobus Koeman wat navorsing gedoen het oor die mense, die hoeveelheid mense, lidmate, die ouderdomme van al die mense in die Vrystaat, en dan kyk ons daarna en dan maak ons sekere aanpassings of ons bid oor goed of ons vra vir mekaar hoe gaan ons vorentoe. Nou ek wil hier vir oom Louis Diekson, hy was ons kerkraadslid saam sinode toe en hy sal daarvan getuig dat dis een ding om 'n uur in 'n kerkbank te sit, maar oom Louis, dis 'n ander ding om van 8 tot 9, 8 uur die aand in 'n sinode sitting te sit en oor ernstige sake te praat. So oom Louis gaan 'n bietjie terugvoer gee daarop. Dankie oom Louis. Sisters, dit is die sakelys, ek hoop hierdie tyd, ek wil gewoon moet die sakelys doen. Die regtig, ek wil net 'n paar doen. Dit was vir my en Johannes besondere voorreg om namens hierdie gemeente die sinode sitting by te doen. Sinode sitting is daar ook baie en ons het baie gesit, ons het 13 uur daar, wat is aan mekaar gesit het met 2,5 uur breuke vir ete. Die ou boere het 'n woord gehad wat ek weet nie nou wie dit sê nie, as hulle so lank in die saal weer op 'n pad. Nou die gevoel is dieselfde. As jy by 13 ure sit op 'n stoel, maak nie saak om die stoel is nie maar dit was nie keer gewees en dit was jy sal sien, deur die hele sinode het daar 'n tema geheers en dit gaan oor Esegiel 47 vers 1 tot 2 Dominee Johannes gaan vanoggend uit hierdie tema optree om hierdie tema wat ons daar gaan voort te vat. Ek kan vir julle sê dat dit vir my was dit 'n besonderse geestelike ervaring om dit te ervaar. Want elke dag het ons begin die werksaamhede. Alles wat gesê is, het ons begin met die aangesig van die Here. Ons het eers die aangesig van die Here gesoek. En vanaand hier so by die Syriese kant, dan Akkiese kant, dan het ons weer die Here gedank afgevoer. Ek kan vir sê dat ek het so 2 weke gevat om deur hierdie sakelys te gaan. En ek het met 'n hart van hoop het ek na die sinode gegaan. En ek het teruggekom met baie meer hoop en 'n warm hart. As ek kyk hoe ver die werk van die Vrystaatse Kerk in ons provinsie en in Afrika en in die wêreld steek. Jy weet ons het 'n klomp predikante in synodale diens. Hulle skakeling is oor die wêreld, waar hulle besig is om kerk vir die wêreld te wees en om skakel met ander gelowiges, ander sake. Ons het besonderse sprekers gehad, dat ons toespreek oor verskeie onderwerpe. Ek kan nie verseker daar is 'n uitstekende span leiers gekies wat gaan optree as die dagbestuur van die boerdery vir die volgende 4 jaar. Dis werklik kundige mense met baie ervaring. So wees gerus. Die kerk is op goeie plek. Dan om vir julle te sê die sake wat bespreek is, daar's verskeie sake is bespreek, veral die uitdagings wat die kerk het op die platteland, hier by ons in die Vrystaat ook. Daar is bespreek oor die versterking van die ringstelsel wat ons het. En dan is daar ook, ja, daar is 'n paar gemeentes in die Vrystaatse kerk wat nie heeltemal gelukkig is nie, maar ons het die 24ste sinode het ons 'n teologies kategorale ring. Dit is mense wat nie langs mekaar is, maar hulle dink en voel oor sekere sake dieselfde.
En hulle het met 'n beskrywingspunt na die ding. Soos 'n werk op die sinode, jy kom met 'n beskrywingspunt, jy sit dit word op die agenda gesit. Hulle het met 'n beskrywingspunt gekom. Nou ons het ander beskrywingspunt daaroor gehad in 24. Ons het na die algemene sinode toe 'n beskrywingspunt gereed gemaak en gestuur. En ons kon net gesê, ons neem kennis van dit. Maar gelukkig het een van die broers opgestaan en gesê, laat ons nie van mekaar verskil nie. As ons verskil van mekaar, laat ons in liefde van mekaar verskil. En dit het ons 'n uur en 'n half of 2 weke gevat van gesprek voer. En ons het hulle beskrywingspunt ingeskryf by die forum. En daardeur is almal wat daar op daai sinode was, kan sê, niemand kan sê hulle stem is nie goed. En dit het ons almal laat weggaan met 'n warm hart. Ek wil net verder sê, as ek enige vrae kontak Dominee Hannes en voor jy nou na FG toe gaan en sulke dinge en daar gaan aandoen. So vra by ons sal graag vir jou. En as jy verder wil gaan, dan is 'n skitterende eerlike onderhoud wat Helene Meisner van die kerk met Dominee Jan de Boer. Gaan eers soek dit op sosiale media. Dit is dan. Dit is 'n baie goeie onderhoud wat hy baie omtrent al die vrae wat u mag sal beantwoord. So as ek die kan aanraai, gaan we baie dankie. Baie dankie Louis. Ek het tog gedink, want ek dink almal van ons wat hier is wil weet, wat gaan aan in die kerk? Groei die kerk, krimp die kerk. Wat gebeur met die enige kerk in Vrystaat? En by Louis aan te sluit, het ek 2 stukkies statistiek gebring. Een van hulle is ook in die afkondigings. Maar een van die uitdagings wat ons in die platteland het, nou praat ek van Reddersburg, Smithfield, al daai klein dorpies, veral Suid-Vrystaat, is dat gemeentes in 'n oorlewingsstryd gaan. Julle kan daardie statistiek sien, krimpend, besig met instandhouding, groeiend, dinamies groeiend. En 2018 was gemeentes wat krimpend of sterwend was 6.6 van al die gemeentes in die Vrystaat. En 2022 is dit 10%. Instandhouding, met ander woorde gemeentes wat sê, ons kan nie sendingwerk doen nie, ons kan nie vreeslik ander mense help nie, want ons net die kerk se deure oophou, dis ons hoofdoel, het gegaan van 51% na 56%. En dan dinamies groeiend het gekrimp van 7.3 in 2018 na 3.6. So dis 'n belangrike ding wat aan die einde van my boodskap wil ek ietsie hieroor sê. Oor wat met die Vrystaat Kerk en die gebeur is en hoe dit gemeentes se sendingtaal, se uitreike affekteer. Die tweede een het 'n uitdaging waaroor ons ook baie 'n bietjie gesels het oor die sinode, is die ouderdomme van dominees. Om een of ander rede wil niemand teologie gaan studeer nie. Ons sukkel om studente te kry. Maar die gevolg is, die dominees in die Vrystaat, hierdie spesifieke Vrystaat, tussen 55 en 60 is om by 40-45 die getal. Die nuus wat inkom is 10, 11 en is min nuwe dominees wat inkom. So ons moet ook weet, die gemeente dominees tree normaalweg op 65 af. Die volgende 10 jaar gaan daar 'n drastiese tekort aan leraars wees. En hierdie statistiek is nie net Vrystaat nie, dis reg oor die land. Gaan kyk maar 'n bietjie hoeveel teologie studente inskryf en val hoeveel klaar maak, baie gelangs op wat uit. So ons het 'n paar uitdagings, maar ek wil weer sê en ek sal in my boodskap ook daaroor praat dat daar is baie mooi goed wat gebeur, selfs in die platteland, wat nie altyd deur die media opgetel word nie, waar die kerk regtig betrokke is en 'n verskil maak. Al het ons ook uitdagings. Ek wil nou 'n oomblik verstil gebied vir jou. Ek wil vir jou vra, bid saam met my vir die kerk in die Vrystaat. Een van die uitdagings in ons boerderygemeenskap, ons gemeentes wat sterk deur boere ondersteun word en waar boere 'n groot deel van die gemeente uitmaak,
was daar redelik nood. Ek het nou seer, mieliepryse is laag, dieselpryse is op, en El Nino, ek weet nie of julle dit gesien het nie, wat hulle voorspel vir die jaar, kom 'n super El Nino, lyk dit my, wat droogte voorspel. So daar's baie uitdagings, en baie moeilike situasies wat hanteer moet word. So ek wil vra dat ons 'n oomblik van stil gebed het, en net vir 'n oomblik bid vir die Here, dat die Here die kerk in die Vrystaat sal seën, en vir 'n oomblik by die Here stil word en bid vir die plekke waar dit ook moeilik gaan, maar ook dalk dankie sê vir die plekke waar dit goed gaan. Kom ons gee 'n oomblik van stil gebed. Amen. Ons gaan nou 'n lied saam sing. Ons het hom al so een of twee keer gesing, dis 'n redelike bietjie nuwe lied, maar pragtige lied wat gebaseer op 'n ou Engelse lied, so die wyse is redelik bekend, wat iets sê van die lewende water, wat ons ook by die Sinode beleef het, waar die Here lewe gee, ook met sy kerk. Kom ons sit so en ons sing ons dit saam. Als ik
dan is ons hier om iets van die lewende water te proe in 'n wêreld daar buite wat dikwels vergelyk kan word met 'n woestyn. Daarom groet ek julle vanmôre met die wete dat die Here deur sy Gees hier is en elkeen van ons se siel wil verkoop. Groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan nou en loof ons die Here hartlik saam. Jesaja 47 vers 1 tot 12. Ek het vandag die 2020 vertaling gebruik. Is welkom in die 83 te kyk, daar's 'n paar mate verskille, maar daar's nie groot veranderings nie. Jesaja 47 vers 1 tot 12. Voordat ons aan ons kom bid. Here ons Vader, ons gee vandag so 'n oomblik 'n tree uit die woestyn uit en ons kom sit by u oasis. Here, ons weet daar buite gaan dit rof, die politisie beklei en verkiesing is op hande en die ekonomie kreun en oorloë word gevoer. Mense kry seer. Maar Here, hier is die fontein van lewende water waar ons kan asem skep en kom drink om hierdie week weer uit te gaan in die wêreld en anders te leef. Dankie Here dat U deur die Gees ons hier kom inspireer, deur die woord ons kom aanraak. Ek bid dat vandag nie anders sal wees nie, en dat ons anders hier sal uitstap as wat ons hier aangekom het. Bid dit in U naam alleen. Amen. Voordat ek lees, ek 'n verskriklike mooi verhaal met julle deel, wat ek een keer iewers gehoor het, en ek kan regtig onthou waar nie, maar ek het die verhaal so 'n bietjie aangepas, ook om so ietsie van dit wat ek vandag in die teks uit gaan lees, dalk uit te lig. Daar word vertel dat daar 'n vliegtuig
in een van die droogste woestyne in die wêreld geland het. En daar het so om en by, een van die groot Airbus vliegtuie, so daar omtrent so oor die 100 mense het oorleef. Maar in die vliegtuig en in die val was daar nie baie water nie, en daar was die mense wat hulle kon opspoor nie, met die gevolg is hulle moes iewerste 'n dorpie of 'n stad of iets kry waar hulle kan water kry. So het hulle daar aan een deur die woestyn, in die hitte van die woestyn geloop. En na 'n paar dae was hulle almal naby sterf van die dors, dehydrasie op sy ergste vlak. En soos hulle so in die woestyn gestap het, het hulle almal besluit om by mekaar te bly, en besluit hulle het 'n beter kans om te oorleef as hulle by mekaar bly. En hierdie groep van honderde mense het so die woestyn aangestap. En heel voor het een van die bemanning van die vliegtuig geloop. En hy was soos 'n rekkie, jy weet, hy het vooruit gestap en gekyk, wat sien hy daar op die horison gekyk, sien hy nie dalk iets nie, net om die mense te bemoedig. En terwyl hy so stap, het hy 'n vreemde ding op die horison gesien. En hoe nader hy gestap het, hoe meer opgewonde het hy geraak. Daar in die middel van die woestyn het 'n waterkraan gestaan. Een van daardie oues soos hierdie een op die bord. Maar toe hy by die waterkraan kom, kon hy sien hy is oud en geroes. Aan hierdie waterkraan het so 'n botteltjie water gehang, soos hierdie, met 'n paar woorde by, geskrywe by, etiket by wat sê, gooi die water oor die kraan. Ander woorde, daar was 'n plekkie in die kraan, 'n gaatjie gewees, en die etiket het gesê, gooi hierdie water in hierdie gaatjie. En hierdie man was in twee geskeur. Want hy het nou twee opsies. Een is, hy kan daai water drink, en onthou in daai tyd was hy sy tong het in sy wemel te vat, so hy was besig om dood te gaan, en die res van die mense was nog aan die aankom. Hy kon daai water vat en drink, en hy kon oorleef, en daar sou dalk 'n goeie kans om gewees dat hy nog 'n dag of twee kon loop, en dat hy op een of ander manier gered kan word. Maar dan gaan al die ander mense sterf. Of hy kon in geloof en vertroue hierdie water oor die kraan gooi waar daar 'n gaatjie is, en hy kon hoop dat hierdie kraan werk, en dan sou hy waarskynlik almal van hulle kon red. Hulle sou daar kon uitkamp, en hulle sou ten minste water kon hê totdat 'n vliegtuig of iets gebeur. Hulle sou iets kon doen, want hulle sou water hê. En hy moes hierdie ongelooflike besluit neem. Nou later gaan ons terugkom hiernatoe. Julle moet hierdie beeld in die gedagte hou, hierdie man wat hierdie water kan drink en homself kan red, of oor die kraan kan gooi en die moontlikheid hê dat hy honderde mense se lewens kan red. In die gedeelte wat ons vandag gaan lees, is die volk Israel op 'n moeilike plek. Hulle tempel, hulle stad Jerusalem is vernietig. Hulle sit in ballingskap duisende kilometers van die huis af. En in hierdie gedeelte wat ons vandag gaan lees, is Jesegiel juis daar tussen die ballinge, en hulle groot krisis was, dat hulle gevra het, waar is God nou? Die rede daarvoor is, hulle het geglo, God bly in die tempel. En toe die tempel vernietig is, toe hulle vra, is God nou weg? Het God dalk nooit bestaan nie? Is God kwaad vir ons, bly hy nou in 'n ander plek? En hoe moet ons enigstens hoop hê om weer gered te word, as ons tempel waar ons groot God bly, waar God teenwoordig is, vernietig word? Nou, Jesegiel is 'n rowwe boek. Daar was van die Joodse rabbies wat gesê het, jy mag hom eers lees as jy 30 jaar oud is, want as jy die begin van Jesegiel lees, sal jy hoor, daar word eintlik al kriektaal gebruik, wat ek nou nie hier gaan doen nie, maar dit is 'n moeilike boek. Maar die mooi van die Jesegiel is, aan die einde van die Jesegiel, waarvan hoofstuk 47 wat ons nou gaan lees, het in deel is, kom daar die mooiste voorbeelde van hoop. So aan die einde van die Jesegiel se lewe, hy het begin profeteer so op 'n vroeë ouderdom, so 30 jaar daarom. Hier is hy waarskynlik in sy 50's. Die einde van die Jesegiel se lewe kom God, en God sê vir die volk,
Daar is hoop, daar is iets aan die gebeur. Kom ons lees, wat is hierdie hoop en hoe Esegiel dit sien. Esegiel het 'n visioen, dit begin al in hoofstuk 40, wat hy so in die tempel rondbeweeg en opmeet, en daar 'n engel of 'n man van God is wat met hom praat, en dan die 47 sê ons die volgende, die man, dis nou daardie engel, het my teruggeneem na die ingang van die tempel. Kyk, water het onder die drempel van die tempel uitgestroom aan die ooste kant. Die voorkant van die tempel was immers aan die ooste kant. Die water het onder die tempel uit aan die regterkant suid van die altaar afgevloei. Hy het my deur die noordelike poort uitgeneem en my buiteom laat gaan na die buitepoort wat oos grond. Kyk, water het uitgebordel aan die regterkant. Toe die man in die oostelike rigting wegstap, was daar 'n maatlyn in sy hand. Hy het 1000 el afgemeet, dis omtrent 450 meter in vandaagse terme. Hy het 1000 el afgemeet en my die water laat oorsteek. Die water wat enkel diep was. Hy het nog 1000 afgemeet en my die water laat oorsteek, water wat nie diep was. Hy het 1000 el afgemeet en my laat oorsteek, water wat heup diep was. Hy het nog 1000 afgemeet, 'n stroom wat ek nie kon oorsteek nie, ja, die water het gestyg, water waarin mense kon swem, 'n stroom wat nie oorgesteek kon word nie. En hy het vir my gevra, sien jy dit, mensekind? Hy het my toe weer na die stroom se wal laat terugkeer. Hy kom nou uit die water uit. Toe ek weer terug is daar, kyk, toe is daar op die stroom se walle 'n groot aantal bome aan albei kante. Die man sê toe vir my, hierdie water vloei weg na die oostelike streek en loop dan af na die Araba en kom by die see uit. In die see waar dit uitvloei word die water vars. Daar sal allerlei lewende wesens wees wat krioel. Oral waar die stroom kom, sal hulle leef en daar sal 'n groot hoeveelheid vis wees. Want waar hierdie water kom, sal die soutwater vars word. Alles sal leef waar die stroom kom. Daar sal vissers langs die see staan van En-Gedi af tot by En-Eglaim. Daar sal groot droogmaakplekke vir sleepnette wees. Daar sal geweldige baie soorte vis wees, net soos die vis in die groot see. Sy moerasse en kuile sal egter nie vars word nie. Vir soutontginning is dit bestem. Aan weerskante van die stroom op sy walle sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verwelk nie en hulle vrugte sal nie opraak nie. Elke maand sal hulle nuwe vrugte dra, want dit is uit die heiligdom wat hulle water vloei. Hulle vrugte sal as voedsel dien en baie blare en hulle blare tot genesing. Net tot sover wat ons saam lees. Liewe gemeente, die mense wat tempel toe gegaan het, wat God aanbid het, sit in ballingskap duisende kilometers weg en hulle is moedeloos en hulle weet nie waarvan daar ooit hoop of enigiets kom nie. En dan kom Jesaja, die Here deur Jesaja, die Here gee vir Jesaja die visioen, en hy sê vir Jesaja, vertel dit vir die mense. En as hy in die vers 47 begin, dan is dit baie besonders, ons moet dit raak sien, dat God sê die hoop begin waar? Die hoop begin weer by die tempel. En nou moet ons onthou die gesig wat hierdie mense van die tempel gehad het, was 'n klomp boublokke wat afgeval en gebrand het, hout wat gevrot het. Dit was nie meer 'n tempel waar mense kom by mekaar kom, maar tog sê die Here, vat hy die mense terug tempel toe en sê die hoop, die lewende water gaan weer by die tempel begin. Die tempel was absoluut die simboliese betekenis van God se teenwoordigheid. Daai tyd kon jy 'n klomp plekke rondloop en voel die Here is nie by jou nie, maar as jy wou 100% seker wees jy van God se teenwoordigheid, dan gaan jy tempel toe, daar sou jy God. En sou God met jou weer sy profete en sy priesters, sou hy met jou praat en sou jy weet wie is sy teenwoordigheid. So terwyl die mense rondkyk om hulle sê, waar gaan ons hoop vandaan toe kom, vat die Here hulle terug tempel toe en sê, ek is nie klaar met die tempel nie. Dit gaan weer daar begin. En dis by die tempel wat die lewende water begin vloei.
Maar dan begin vreemde goed gebeur, wat nie so normaal is vir hulle nie. Die water begin by die tempel soos 'n fontein en dit loop daar uit. So die tempel is die bron, dit is God se teenwoordigheid. God gaan daar weer begin met 'n nuwe hoofstuk in die volk Israel se lewe. Maar dan loop die water weg van die tempel af in 'n oostelike rigting uiteindelik. En dit was nogal vreemd in die Bybel, veral in die Ou Testament. As jy die Ou Testament lees, kan jy sien die meeste van die tyd is die tempel, as ek die Engels mag gebruik, the center of attention. So dis nie dat so erg dat goed van die tempel af uitgaan buite toe nie, die mense kom in tempel toe. Hulle kom na die tempel toe. As ons die psalms lees, die Sions psalms, dit was mense wat reg rondom Jerusalem in afdelings gebly het, wat 1 keer 'n jaar of 1 keer in 2 jaar vir 'n feesdiens uit hulle huise uit na die tempel toe gekom het. So daar was 'n baie groot ding in die Ou Testament van almal gaan na die tempel toe kom. Almal gaan na die tempel toe kom. Selfs sien ons hoe hier en daar vreemde volke gaan na die tempel toe kom. Maar hier het ons dit omgekeer. En ek hoop julle het raak gesien, dat hier gaan die water vloei nie tempel toe nie. Ek dink, as ek mens hierdie beeld by mense sou skep, so die eerste idee gee, al die water gaan na die tempel toe kom en daar gaan 'n dam wees. Nee, die water begin by die tempel, maar dit vloei weg na die dorre dele toe, na die soutdele toe. Tweede ding wat opvallend is hierdie water word meer. Nou as jy nou hierdie beeld sou visualiseer, dan sal jy gou agterkom is iets fout met hierdie water. In ons normale wetenskaplike verstaan van water. Want ons praat nie hier van 'n rivier wat verskeie takke het, soos die Oranje rivier en die Vaalrivier, met verskeie oorde kom maar nog watertjies by, en die water word meer en meer nie. Hier's een bron. En dit begin klein. Soos jy 'n fontein op 'n plaas het, en daardie fontein gee water, standhoudende water, dan gaan daardie water nie sterker vloei hoe verder van die fontein afkom nie. Dit gaan sterk begin, en dan soos dit loop en wegsypel, gaan daardie stroompie kleiner en kleiner en kleiner word. Hier het ons dit andersom. Dit begin klein, is net 'n stroompie, maar dit vloei sterker en dit word dieper en dit raak meer. So, die bron is lyk maar klein en nietig, maar die impak daarvan, hoe verder dit gaan, word groter en groter, en dan hierdie pragtige ding, dat hy eers enkel diep deurstap, dan nie diep, dan heup diep, en dan moet hy swem, dan is dit diep water. Laaste ding wat vir my verskriklik mooi is in hierdie beeld is, die feit dat hierdie water oral lewe kan. So as Jesegiel uiteindelik uit die water uitkom, weet hy nie of hy geswem het nie, maar hy moes, as hy daar deur kom swem, en hy op die wal gaan staan, dan kom hy agter my waggies, ons is in die woestyn en hier's bome, en hier's vrugte, en hier's visse. En dan die toppunt daarvan, is dat selfs die dooie see begin lewe kry. Ek weet nie wie van julle wat die voorreg gehad om by die dooie see te wees nie, ek het nog nie. Maar dis hoe dit daar lyk. Dis vrot van die sout. Die soutgehalte is hoog, niks kan daar oorleef nie. En dit is veral bekend daarvoor, en dit is werklik so, dat as jy daai soutgehalte van die water is so hoog, as jy daar gaan lê, kan jy lê en jy dryf. Wonderbaar gebuk. Ek seker gebuk is, ek weet nie of ek sal dryf nie, maar party mense kan daar dryf, as hulle daai water gaan lê. Dis morsdood. Niks kan in daai soutwater oorleef nie. Daar's nie visse nie, daar's nie krappe en goggetjies en goed daar in daai water nie, dis dood. Die ongelooflike is dat die Here vir Jesegiel sê vir die mense, hierdie water is so vars, dat dit selfs die dooie see in Israel, dat dit selfs die dooie see van lewendig maak. So hierdie water bring absoluut lewe. Dit maak 'n verskil, dit bring vrugte, dit bring genesing, dit is lewende water. In die nuwe gemeente, die vraag is nou, wat van ons? Wat sê dit vir ons? Wat sê dit vir my en vir jou? Nou ek dink,
Dis belangrik om hier raak te sien. Dat die klein stroopie wat begin 'n verwysing is dat die tempel nie veel werd was, mag gehad het op daai stadium nie. En daarom begin dit nie met 'n groot stroop by die tempel nie. Maar dan, dat die water van daar af vloei, en al hoe dieper word en al hoe meer 'n groot verskil word. So op 'n manier troos die Here die volk deur te sê, ek weet die tempel is nie veel nie. Dis nie meer so imposant en so groot soos dit was nie. Maar ek wil vir julle sê, God wil nog steeds sy tempel gebruik. En dit gaan klein wees, en die begin van min lyk. Maar as die Here daar begin werk, dan gaan dit uiteindelik op ander dele, ander plekke 'n groot impak maak. Dit gaan lewe bring by mense wat dors is. Dit gaan vrugte bring vir mense wat honger is. Dit gaan genesing, die blare en genesing bring vir mense wat genesing nodig het, wat siek is, wat honger is vir God se teenwoordigheid. En sê die groot sendingkundiges het ons inderdaad 'n sendingteks te doen. Teks in die Ou Testament wat sê, God gaan sy volk gebruik, om nie net in die tempel saam mekaar warm te kook nie, maar om uit te gaan en 'n verskil te maak. Ek wil afsluit deur 'n voorbeeld te gee, 'n beeld te gebruik. Miskien julle al gehoor in die middeleeue en so, en in die ou rolprente, Robin Hood en so, van die konings en die koninginne, dat jy 'n ding kry met die naam van 'n grag. En 'n grag word om 'n kasteel gebou om jou te beskerm. En uit hierdie kasteel is daar dan 'n valbrug wat val, en dan kom die soldate of die vegters of die mense kom in en die brug lig weer en daar's 'n mooi graf. Vir my waarsku Esegiel 47 vir ons dat ons versigtig moet wees om die bietjie water wat daar is in 'n graf te verander. Die doel van 'n graf is om jouself te beskerm. 'n Graf se water is nie drinkbaar, twyfel, want dit vloei nie regtig nie. Dit hoop net op en dan op. En ek sal nooit onthou nie, ek het in Klerksdorp 'n deel van my lewe groot geword en daar was Belaarsia aan die skoonspruit. En ons was altyd bang as hy nie vloei nie, klim jy nie in die water nie, want as jy nog onder slakkie wat jou teer. Ek kan nie onthou wat nie, maar dit was nie goed nie. 'n Graf is gebou om jouself te beskerm. Om te sê, ons span die seile, ons bou die mure, ons hou onsself veilig. Esegiel 47 sê die Here nie bou 'n graf vir hierdie bietjie water wat in die tempel uitkom nie. Hy sê, daardie water moet vloei, moet gaan. En dan hierdie ding wat seker my tienerseuns as jy op brein breek, beweerd manier word hierdie min water meer en maak dit 'n verskil. Eerder as 'n graf, sê Esegiel 47, daai water moet gaan, moet uit, moet beweeg. Die gemeente, iets wat ons in die Vrystaat gemeentes beleef het, en dit is so verstaanbaar, en ek dink ons beleef het hier ook maar bietjie, is met die finansies wat druk, en die ekonomie wat druk, en 'n klomp ander goed, is daar baie gemeentes wat in 'n oorlewingsstryd is. En 'n graf raak. En dit is verstaanbaar. Want ons wil graag die gemeente aan die gang hou, ons wil die deurbrug oor die krag en die ligte en die personeel. En dit is goed, daar moet 'n kerk gebou wees en ons wil nie hierdie plafon moet op ons opval of die klank moet nie werk nie of die projektor moet stukkend wees nie. Dit is belangrik. Maar die uitdaging wat ons in die kerk in die Vrystaat het en in Fighartkruin gemeente is dat ons 'n graf raak. En as iets teenstrydig teen 'n graf raak. 'n Grafvrou vra baie werk. Dink 'n bietjie daaroor. Iemand moet daai ding gou. Dit vra baie werk. Baie diere om 'n graf te grou en 'n spit in 'n graf nie. Grou die graf nie. Want jy wil die bietjie wat daar is, wil jy net hê, want jy is so bang. Iets gaan verloor en daar's net soveel water, ons moet dit
dit nie jou. En die evangelie daag ons om geloof te hê. En om te vertrou, dat ons nie 'n graf gaan nie. En toelaat dat hierdie water vloei, al is dit min, en ons weet die kerk in die Vrystaat kwesbaar, dat die Here ons tog sal seën, en 'n oorvloed sal gee op 'n manier wat ons brein breek, wat ons nie verstaan nie, wat ons nie kan begryp nie. As ons mooi daaroor dink, is daar soveel mooi getuienis daarvan al, wat mense wat 'n bietjie gehad het gesê, weet jy wat, ons kan 'n oppot en ons kan vir 5 jaar oorleef, of ons kan sê, ons is hier om te dien. En wees maar wie 1 Koning 7:17, die weduwee se kruik. Hierdie keer wil 'n bietjie kos, as hy gaan nou sterf, en dan sê jy jou vrou, nee man, maak kos, en die kruik word nie leeg nie, die olie raak nie op nie. Ek dink dis een van die grootste uitdagings vir ons as kerk. Ek wil afsluit met die beeld van die kraan, ek het nie weet daai op die bord nie, maar die storie vertel dat daai man het uiteindelik daai water gevat, en het nie opgepot of het self opgedrink nie, hy het gegooi oor die kraan. Nie geweet wat gebeur nie, maar net absoluut vertroue gehad dat dit iets sal doen. Daardie kraan het 'n leerseël gehad. Voor rubber het hulle leerseëls gebruik. Die van julle wat 'n bietjie kennis daarvan sal weet, wanneer 'n leerseël droog word, kan hy nie 'n vakuum skep en water uithaal nie. Maar as jy hom nat maak, dan seël hy en hy swel en hy skop uit en hy maak die silinder vol en ewe skielik het jy vol. En die storie eindig waar hy daai selfsugtige daad in die water uitgooi en begin pomp en dan kom skoon diep oase water uit en hy red, almal se lewens word gered en hulle word gehelp. Dis moeilik. Ek is nie seker ek kan dit altyd regkry nie. Maar ek dink dis iets wat die Here in die seën wil kom sê. Nie 'n graf nie, 'n rivier wat vloei. Wat is die grootste hulpbron in die Vrystaat Kerk? Is dit ons geboue? Is dit ons eiendom? Is dit die sending wat ons in Japan en doen in ander lande? Die grootste hulpbron, die grootste bate vir die kerk sit vandag nie. Dis ek en jy. En ek het nou nie tyd daarvoor nie, maar miskien moet ek op volpreek hou oor die gedeelte waar Jesus praat oor die lewende water en sê, ek is die lewende water. Ek en jy is geroep om hierdie water uit te dra. En om dit te gaan uitleef in 'n honger, en ek wil julle sê, dis 'n honger wêreld daar buite. Wêreld wat die Here nie ken nie, wat moedeloos is, wat vaskyk in die realiteite van die nuus en die ekonomie, wat nie die hoop het wat ek en jy het nie. Amen. Here ons Vader, baie dankie dat ons maar weer kan hoor, dat U partykeer net op maniere werk dat ons nie verstaan nie. Ons hoor so helder en duidelik, Here, dat ons nie hier is om 'n graf te bou nie, maar om die water te laat vloei. Ons wil bid, Here, dat ons goeie getuies van U sal wees. Mense wat vertel van die lewende water, waarop ons hier weer gaan. Ja, Here, daar gaan iemand op ons pad kom, daar sal iewers 'n plek wees waar mense moedeloos is, waar mense is wat nie die hoop het wat ons het nie, wat hulle nie ken nie, maar daar iemand gaan wees wat iets gaan sê, wat ons gaan raak, wat ons besef, hier is mense in 'n woestyn. En Here, dan wil ons vra dat U ons gebruik, my gebruik, om vir daardie mense hoop te gee, te vertel van U. Ons bid dit in U naam. Amen. Gemeente, kom ons staan vir die uitstuurlied en dan bly ons staan vir die seën en dan die amen. Sure,
Vrou nie 'n grag nie, soos 'n rivier wat uitgaan vir die Here verskil gemaak. Mag die liefde van God, en die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by jou wees.